So, is dit moontlik om 'n 300% lampersentasie te kry? Dit is heeltemal moontlik, afhangende van hoe jy dit bereken. As 'n ooi vir jou 'n drieling lam en sy maak daai 3 lammers groot, dan het sy vir alle praktiese doeleindes 'n 300% lampersentasie en dalk ook dan 'n 300% speenpersentasie as sy al 3 haar lammers speen. Dit raak egter onwaarskynlik as jy gaan kyk na 'n groep of na die gemiddeld oor 'n kudde om 'n 300% lampersentasie of 'n 300% speenpersentasie te kry. So in hierdie video gaan ek kyk na 'n navraag wat ek van een van my kliënte gekry het, waarin hy vra hoe bereken 'n mens speenpersentasie en lampersentasie. Goed, ek het 'n e-pos van Willem Botha ontvang, waarin hy vir my vra, middag, ek wil graag hulp hê om die volgende te bereken, speenpersentasie en lampersentasie. So, dit is 'n baie geldige vraag. Want daar is baie verskillende maniere hoe boere te werk gaan om lampersentasie en speenpersentasie te bereken. Party bereken dit persentasie lammers gebore per ooeie paar, persentasie lammers gespeen ooeie paar, of dan persentasie per ooeie dragtig of persentasie van groot eier ooeie. Daar is verskillende maniere. Die vraag wat ek wil hê jy moet vir jouself vra is, wat wil jy maak met daai inligting? As iemand vir jou sê sy lampersentasie is 120%, dan moet jy vir hom vra, hoe jy dit bereken. Want as jy nie weet hoe jy dit bereken het, dan gaan jy nie eintlik weet wat dit beteken wat hy vir jou sê nie. Maar meer belangrik is dat jy vir jouself moet uitwerk. Hoe wil jy dit bereken en wat sê die data vir jou? So as ons gaan kyk, ek gaan vir julle net vinnig hier demonstreer op 'n Excel sheet, lampersentasie en speenpersentasie. So belangrik vir my is dat jy moet verstaan dat daar is verskillende stadiums in die reproduktiewe siklus. Vandat jy die ooeie gepaar het, die aantal ooeie dragtig, die aantal fetusse, die aantal lammers gebore, die aantal lammers gemerk en dan die aantal lammers gespeen. So jy moet vir jouself gaan sê, wat is my doelwit? As ek 100 ooeie paar, hoeveel van daai ooeie wil ek dragtig hê? Persentasie gewys, wat is my doelwit? Hoeveel fetusse wil ek in daai ooeie hê? As ek hulle scan, van die aantal fetusse, hoeveel lammers wil ek op die grond kry? Van die aantal lammers wat op die grond val, hoeveel wil ek by merktyd gemerk kry? En dan, wat is my doelwit? Wat is die aantal lammers wat ek wil speen? So nou sal jy verstaan, as jy 100% speen wil hê per ooeie gepaar, wat gebeur hier tussenin om by die 100% uit te kom? So, en nou moet jy daai data vir jouself gaan insamel. Jy het 'n doelwit en dan het jy die werklike syfers. Wat is die aantal wat jy gescan het? Hoeveel ooeie het jy dragtig gehad? Hoeveel fetusse was in daai ooeie gewees vir eenlinge en tweelinge? En dan, wat was die aantal lammers wat gebore was? Wat is die aantal lammers wat jy gemerk het? En wat is die aantal lammers wat jy dan gespeen het? So, nou, om net te gaan speenpersentasie uitwerk of lampersentasie, as jy gaan sê, my die aantal lammers wat ek gemerk het per aantal ooeie gepaar, dan hoe weet jy of dit, as dit nie by jou doel, by jou merk uitgekom het nie? As jy nou net daai syfer gaan, gestel jy het gesê, kom ons sê, jy wil 100% lammers speen, okay, nou het jy net 70% gespeen. 70% speenpersentasie per ooeie gepaard. Dis al berekening wat jy het. Maar nou, waar die dinge verkeerd gegaan? Waar het daai ding verkeerd gegaan? Want jy wil graag 100% gespeen het. So, dis belangrik dat jy elke stadium gaan monitor. So, jy wil weet hoeveel ooeie was dragtig uit die aantal ooeie wat jy gepaar het. Want daai syfer sê vir jou, as dit nie is wat jy wou gehad het nie, of as jy wil verbeter op wat jy het, dan moet jy gaan kyk na jou voorbereiding van jou ramme, hoe jy jou ramme bestuur van 2 maande voor paring af,
om hulle in topkondisie te kry en om hulle topvrugbaarheid te kry, sodat hulle die oeye kan dragtig maak. Wat het jy met jou oeye gedoen? Was jou oeye se kondisie reg? Het jy oeye reg bestuur? Het jy prikkelvoeding gegee? Hoe kry jy dit reg dat jou oeye dan met paring, dat die meeste oeye ramvat? Maar jy kan ook 'n bestuursaspek wees. So die aantal oeye wat dragtig is, dit kan wees dat daar stres op die oeye was tussen paring en hierso met skantyd, hier by dag 42 na die ramme ingesit het. So wat het daar gebeur? Dan wat is die aantal fetusse wat binne in die oeye is? Jy wil weet, is die verhouding tussen eenlinge en tweelinge, hoe lyk dit? Is daar meer eenlinge, is daar meer tweelinge? Want daai verhouding gaan ook vir jou sê wat met jou bestuur van jou oeye aangegaan het. Die ander belangrike ding is, wat jy wil weet hierso is, met hierdie data is dat jy kan eenling en tweeling oeye skei van mekaar met laatdragtigheid, sodat jy daai tweeling oeye beter bestuur en beter kos kan gee, en ook as daai tweeling oeye lam, dat jy beter kan kyk na daai lammers. Dan tussen die aantal fetusse en die lammers gebore, wat het daar verkeerd gegaan? Net om terug te kom hiernatoe, hier kan ook resorpsie van die embryos wees, wat daai syfer kan beïnvloed. Tussen aantal fetusse en aantal lammers gebore kan daar aborsies wees wat plaasgevind het. So wat het hier gebeur tussen daai? Hoekom is die aantal fetusse en die aantal lammers gebore nie dieselfde nie? Of was die persoon wat gescan het nie akkuraat genoeg gewees nie? Wat het daar gebeur? Dan die aantal lammers gebore, so dis belangrik dat jy daai syfer het, en dan tussen aantal lammers gemerk en aantal lammers gebore, wat gebeur hierso? Tussen hierdie twee goede. Nou, dit kan wees, as jou aantal lammers wat gemerk is, en jou aantal lammers wat gebore is, as daar groot vrektes is, dan moet jy gaan kyk, wat is die probleem? Was die probleem dat jou oeye was dalk met middragtigheid? Was jou oeye in 'n baie swak kondisie, so jou placenta het nie ten volle ontwikkel nie, en dit het tot gevolg gehad dat jy klein swak lammertjies het met geboorte, en daai lammertjies het net eenvoudig daai eerste 7 dae is kritiek, hulle het net nie genoeg weerstand gehad, hulle het net eenvoudig gevrek, of daar was koue gewees, of hitte, wat was die weersomstandighede hier gewees? Het jy dit reg bestuur, om te sorg dat daai lammertjies daai eerste 7 dae ten minste deurgaan, het die oeye en die lammers behoorlik gebind, het die lammers genoeg biesmelk ingekry? Wat was die oorsaak dat tussen wat daai syfer, die verskil tussen lammers gebore en die aantal lammers gemerk, wat het daar verkeerd gegaan? En dan tussen aantal lammers gemerk en aantal lammers gespeen, hoekom is daai syfer, hoekom is daar so 'n groot verskil in daai syfers? Is dit ongediertes, is dit siektes, wat het gebeur tussen lam en speen? Tussen speen en merk, dat daar 'n verskil in daai syfer is. So, dis belangrik dat jy elke stadium monitor, dat jy dit gaan evalueer, en dat jy dan 'n regstelling maak. Dis die enigste manier hoe jy regtig meer winsgewend kan boer uit die data uit, wat dit vir jou sê. So, dit help nie om net 'n speenpersentasie vir lampersentasie te bereken nie. Jy moet weet wat aangaan. So, ek sal graag wil weet wat is julle gedagtes, en laat weet my in die opmerkings, dan gesels ons saam. Ek vertrou dat jy nou beter sal verstaan wat beteken lampersentasie en speenpersentasie, en hoe om dit te bereken, sodat die data vir jou iets sê, en dat jy, as jy jou data gaan bereken, dat jy sal weet wat se data om bymekaar te maak, sodat jy elke stadium van dragtigheid sal kan volg, en dat jy sal kan bepaal waar die probleme binne die reproduksiesiklus lê. As jy meer wil uitvind van my welvaart met skaap top 20 mentorprogram,
Maak seker jy kyk hierdie video wat op die skerm verskyn.